Goeiemôre julle almal. Heerlike reën hier in die Oos-Kaap. Ons bid so vir ons drooggeteisterde dele, gebiede ook hier in die Oos-Kaap. En kom ons bid dat die Here regtig uitkoms sal gee en dat die damme ook water sal kry en dat die boere ook weer hoop sal kry. Kom ons bid daarvoor ook vandag. Miskien môre as dit nou Sondag is, is die weer nou anders as wat dit vandag is, maar kom ons bid daarvoor. Die volgende afkondiginge op die duinewind. Hier is 'n hele klompie van hulle, so ek gaan nie te lank stil staan om hulle elkeen te ontwikkel en meer te veel daaroor te sê nie. Lees maar asseblief op die duinewind op die harde kopie wat jy ook kry. Baie geluk aan die volgende persone wat die week verjaar. Desiree Ingram, Anza Greiling, Celia Mostert, Leni Pau, Stean van die Kerk, Lin van Rooi, Breggie Skeepers en Sunay van der Merwe. Mag dit 'n fantastiese jaar vir julle wees. Dankie vir julle deelname ook in die gemeente. Nou hierdie naweek waarin ons nou is lang naweek. Dit beteken daar is môre nie jeuggroepe nie. Maar volgende naweek, dit is nou die naweek van die 28ste. Dan is dit Palmsondag. Dan is ons jeuggroepe weer aan die gang en ons nooi weer sommer al die kinders om te kom en die pappas en die mammas, bring hulle asseblief saam. Ons het 'n fantastiese Sondag gehad, die Sondag wat verby is, met ons kinders en met 'n klomp wonderlike goed waarmee die Here ons geseën het. Nou volgende Sondag, Palmsondag, is ook die begin van die Heilige Week. Dan kom ons elke aand in die week. Dis nou met ander woorde die week wat begin op die 29ste. Kom ons elke aand 6 uur by die kerk byeen en dan dink ons oor die pad wat Jesus geloop het in daardie laaste week wat hy op aarde was. Hierdie jaar se Heilige Week is net in die aande. Dis nie in die oggende soos in die verlede nie. Maar ons gaan vir julle iets uitstuur aanlyn wat julle in die oggend kan gebruik as julle dalkies die aand nie kan kom nie. Die aandbyeenkomste 3:30, behalwe miskien Donderdag wanneer ons nagmaal gebruik wat dalk 'n klein bietjie langer kan duur. Die Heilige Week, dit wil sê nou nie die week nie, die week daar wat begin op die 29ste, skop af met Palmsondag. En ons wil vir julle vra, baie mooi vra. Palmsondag is een van ons insamelingssondae. In die Bybel lees ons hoe die mense klere en palmtakke voor Jesus gegooi het, wat hulle dit eintlik weggegee het om hom te eer en te verheerlik. Nou Palmsondag, dit is nou aanstaande Sondag, die 28ste, is een van ons tradisionele insamelingssondae. Ons wil die kinders vra om vir ons palmtakke, ag en julle ook, paas en maas, bring vir ons palmtakke kerk toe, maar belangrik, dis ook die Sondag waarin ons veral ons koskas, ons kospens 'n bietjie baie graag wil aanvul. As jy na die erediens toe kom, bring so ietsie saam vir die spens asseblief. As jy nie erediens toe kom nie, kan jy vir ons laat weet, dan sal ons by jou kom oplaai. Dit sal vir ons wonderlik wees as jy vir ons kan help. Dan herinner ons julle daaraan dat die Bybelhuis van Donderdag tot Saterdag 'n vrugteverkoping het, ook ter wille van hulle fondse. En die mooi ding is eintlik hiervan dat baie van hierdie vrugte kom eintlik uit die baie droogte dele van die Oos-Kaap, waar die boere baie swaar kry. Ons wil julle vra om te ondersteun by die Bybelhuis self in Cotswold Laan in Cotswold, dat julle daar kan julle vrugte gaan koop, is deur die dag, Donderdag en Vrydag en Saterdagoggend kan julle gaan kry. As julle nie vervoer het nie, kan julle bestelling by Rina plaas en dan sal dit by julle afgelewer word. Hierdie week, soos ek nou gesê het, het ons nou nie vandag of nou hierdie naweek jeuggroepe nie, wel weer van aanstaande naweek af, maar ons het 'n fantastiese, heerlike wegspring gehad met ons jong getroudes en verloofdes, wat op 'n Woensdag aand by mekaar kom 6:30. Die JV's, jong volwassenes, julle sal sien op die jaarprogram en op die Duinewind het hulle ook 'n Woensdag hulle byeenkoms, wel om 6 uur. Ons nooi vir julle almal uit wat ergens met een van hierdie groepe assosieer. Ons herinner julle aan die kerkkantoor wat voortaan Maandag toe is om net vir ons personeel 'n bietjie kans te gee om by die administrasie en die fondse, die finansies, die geldtellery, al die goeders uit te kom. Ons vra ook julle voorbidding vir Tian Stroh saam met al die name wat op die Duinewind is. Tian gaan op die stadium deur 'n redelike emosionele moeilike tyd in sy lewe. Ons vra julle voorbidding ook asseblief daarvoor. Die luisterspan, as daar van julle is, die luisterspan ontdek ongelooflike goed in die woord van die Here. Die luisterspan is op hierdie stadium op 'n Woensdag 5uur. As daar mense bykom wat moeilikheid het met daardie tyd van 5uur, kom by, kom gee jouself vir 'n wonderlike diep reis saam met die Here om te luister na die Here, te luister na die gemeente, te luister na die gemeenskap. Kom gee jouself, maak met my kontak. As 5uur nie vir jou pas nie, dan kyk ons vir 'n ander tyd. Mag die Here vir jou baie ryklik seën. Mag dit 'n mooi dag wees vir jou, mooi naweek vir jou. Maandag is vakansiedag. Mag dit ook 'n dag wees waarin jy sommer net weer vars en nuwe tyd kry om by die Here te wees. Mooi bly, lekker om jou te gesels. Sien jou môre in die erediens.